Goeiemôre geliefdes, ek glo en vertrou dat dit nog goed gaan met u en dat u gesond is. Gee my asseblief die geleentheid om net 'n paar afkondigings onder die aandag te bring. Die eerste een is dat ons op 29 Maart om 9:00 die oggend ons Goeie Vrydag diens in die kerkgebou sal hê. Tydens hierdie diens gaan ons ook saam deelneem aan die nagmaal. So u is meer as welkom om hierdie geleentheid by te woon. Dan ook die 31ste Maart is dit opstanding Sondag en dan gaan ons saam fees vier tydens ons oggendediens om 9:00. Kom woon ook gerus hierdie geleentheid in die kerkgebou by. Dan die 7de April is dit ons volgende koeksondag. So indien jy 'n koek wil skenk, kontak vir Sonja en indien jy net sommer wil saamkom eet, is jy meer as welkom. Onthou dan ook vir ons 'n donasie vir die snytjie koek. Op hierdie manier samel ons ook fondse in vir ons gemeente. Dan het ons ook 'n uitgebreide voorbringingslys wat ek graag aan u wil voorhou. Al hierdie persone sikkel op hierdie stadium met hulle gesondheid of hulle herstel na operasies. Ons vra voorbereiding vir oom Okkert Venter, tannie Martie Potgieter, tannie Rosina van der Sant, Corrie Diedriks, oom Philip van Sail, tannie Didi Becker, Johan Kritsener en Wim Pienaar. Ons dink aan ons gebede ook aan hierdie individue. Dit is dan nou al wat ons afkondigings aanbetref. Ons gaan nou eers ons saam wees op die gepaste wyse begin deur saam te bid. Kom ons sluit ons oë. Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend weer op hierdie platform by mekaar kan kom. Dankie dat ons kan vra dat U ons saam wees hier sal seën, dat U die woord wat ons gaan lees vir ons sal oopbreek, dat U op 'n nuwe vars manier vir ons iets sal leer uit hierdie gedeelte uit en dat ons dit wat ons gaan leer sal inbou in ons lewens in. Daarom kom vra ons nou, Here, breek U woord vir ons oop. Dit is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nou geliefdes, ons is by die 6de Lijdenssondag en ons gaan weer eens stilstaan by 'n teksgedeelte uit Markus uit. En dit is Markus 15 vanaf vers 16 tot 32. Daar is weer twee gedeeltes wat ons gaan saamlees. Die eerste gedeelte is die soldate spot vir Jesus en dan die tweede een is Jesus word gekruisig. Nou vanoggend is in die kerklike jaar is dit Palmsondag, maar ook Passiesondag. Nou Palmsondag is wanneer Jesus Christus sy intog geneem het in Jerusalem in om die groot lydingsweek dan ook te begin voordat hy sou sterwe en Passiesondag fokus dan nou op Jesus se kruisverhaal. Alles wat gebeur het daar die heel laaste week voordat Jesus gekruisig is. Nou vanoggend gaan ek probeer om hierdie twee gedagtes by mekaar uit te bring en aandag te gee aan al twee, maar ons gaan eers net saam lees uit Markus 15 uit. Kom ons begin daar lees by vers 16. Die soldate vat Jesus toe in die binnenhof van die hoofkwartier in en roep die hele afdeling by mekaar. Toe trek hulle hom 'n pers mantel aan en vlegge doringkroon en sit dit vir hom op. Daarna het hulle hom begin begroet en gesê, "Ons groet u, koning van die Jode." Hulle het hom herhaaldelik met 'n stok oor die kop geslaan en op hom gespoeg en hulle knieë gebuig asof hulle aan hom eer wou bewys. Nadat hulle hom klaar bespot het, het hulle die persmantel uitgetrek en weer sy eie klere vir hom aangetrek. Toe lei hulle hom weg om hom te kruisig. Die soldate het iemand wat daar verbygekom het, gekommandeer om Jesus se kruis te dra. Dit was Simon van Sirene, wat van buite die stad afgekom het, die pa van Alexander en Rufus. Hulle bring Jesus toe na die plek Golgotha, wat kopbeenplek beteken. Hulle wou vir hom wyn gee met mirre daarin, maar hy wou dit nie hê nie. Toe kruisig hulle hom en verdeel sy klere onder mekaar deur te loot oor wat elkeen moet kry. Dit was 9:00 die môre toe hulle hom gekruisig het en die rede waarom hy gekruisig is, was op 'n bordjie aan die kruis geskrywe: Die koning van die Jode. Saam met hom het hulle ook twee rowers gekruisig, een regs en een links van hom. Die mense wat daar verbygeloop het, het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskud en gesê, "Toe,
Jy wat die tempel afbreek en in 3 dae weer opbou, red jouself en kom van die kruis af. Net so het die priesterhoofde en die skrifgeleerders ook spottend vir mekaar gesê. Ander het hy gered, homself kan hy nie red nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons dit kan sien en in hom glo. Die twee wat saam met hom gekruisig is, het hom ook beledig. Nou geliefdes, ons lees net tot sover. Geliefdes, ek wil vandag begin met die gedagte wat sê dat die lewe is soos 'n rollercoaster. Nie waar nie? Ons almal beleef hoogtepunte en laagtepunte in ons lewens. Soms beleef ons dit selfs in een dag. Jy sal vroeg die oggend opstaan en goed voel en die voeltjies oorvleit en jy sal 'n huppel in jou stap hê en alles sal net goed en reg met die wêreld wees. En dan kry jy later die dag 'n oproep met slegte nuus. Jou kind het dalk seer gekry of 'n geliefde is gediagnoseer met kanker. Iemand is dalk oorlede. Of wat ook al jou dag negatief maak. Dit verander jou dag van vrolik na hartseer en jy beleef dalk intense pyn, hartseer en verlies. En dit wat vroeër deel was van jou dag is heeltemal vergete. En so kan elkeen van ons vertel van hoe vinnig die lewe kan verander, van vreugde en vrede na hartseer en bekommernis. Dit is deel van ons mens wees, van ons bestaan. En as dit nie met onsself gebeur het nie, het dit dalk met iemand anders gebeur wat ons ken. Die laaste paar dae van Jesus se lewe was om die minste te sê ook maar 'n rollercoaster rit. Die verhaal van die intog in Jerusalem wat ons gedenk op Palm Sondag is sekerlik een van die hoogtepunte van Jesus se bediening. Al die ontberings en swaar kry word beloon deur die vreugde van die skare en hulle erkenning dat hy die koning is. Hoor net hoe juig en sing hulle wanneer Jesus in Jerusalem inkom. As ons Markus 11 vers 9 lees, hulle sê daar, prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom. Geseend is ons voorvader Dawid se koninkryk wat aan die kom is. Prys hom in die hoogste hemel. Hulle het Jesus vereer as koning. Hulle het hulle klere uitgetrek en het op die grond neergegooi sodat 'n donkie daaroor kon loop en sodat hulle aan Jesus eer kon betoon. Nou 'n mens sou nie jou klere uittrek en dit op die grond gooi as jy nie geglo het dat hierdie persoon op die donkie se rug wel 'n koning is nie. Die vreugde en die uitbundigheid van die skare was sekerlik sigbaar op die gesig van Jesus. Hy moes dit geniet het. Dit moes vir hom 'n hoogtepunt gewees het. Maar hierdie paadjie wat in Jerusalem ingelei het, het vinnig verander van vreugde na hartseer. Vanaf 'n hoogtepunt na 'n laagtepunt. Want binne dae verander lofprysing in bespotting. En Markus plaas 'n groot klem op die spot wat Jesus moes verduur het. Trouwens, die opskrif van die gedeelte wat ons vanoggend gelees het, is die soldate bespot Jesus. Daar word direk en indirek met Jesus gespot. Lees ons vers 18 en 19, dan sien ons dat hulle hom spot deur voor hom te buig en hom te groet en te sê, koning van die Jode. Hulle trek selfs vir hom 'n pers mantelkleed aan en vlegge doringkroon en sit dit op sy kop om hom te spot as die sogenaamde koning. Vers 20 sê hulle dat hulle die mantel uittrek en nadat hulle die mantel uitgetrek het, het hulle 'n bordjie aan die kruis vasgespyker met die aanklag teen Jesus wat sê dat hy die koning van die Jode is. En as dit nie genoeg is nie, dan het selfs die mense wat in die straat verby geloop het, Jesus gelaster wanneer hulle gesê het,
Jy wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red jouself as jy die seun van God is en kom van die kruis af. Maar dis nie net die mense in die straat en die soldate wat Jesus gespot het nie, selfs die priesterhoofde, die skrifgeleerders en die familiehoofde het hom gespot, deur te sê, ander het hy gered, maar homself kan hy nie red nie. Hy is mos die koning van Israel, laat hom nou van die kruis afkom, en ons sal in hom glo. En as dit nie genoeg is nie, bespot die rowers wat saam met hom gekruisig word, hom ook. En so verander hierdie hoogtepunt van verering, van lofprysings en hosanas in 'n laagtepunt van bespotting. Nou ons almal is seker al die een of ander keer in ons lewe oor iets gespot. Die interessante ding van spot, of soos wat die Engelsman sê om iemand te mok, is dat daar gewoonlik 'n ware eienskap is wat absurd gemaak word. Byvoorbeeld, word mense gespot oor hulle voorkoms. Jy sal dalk vir iemand sê, "Hi, jy met die groot ore wat soos 2 DSTV skottels is." Dit is nie mooi nie, maar dit is waar. En dit maak seer. En net so kom Markus en kom vertel hy vir ons Jesus se verhaal van seer kry. Maar 'n bietjie vanuit 'n ander hoek, vanuit 'n emosionele hoek. Ons is geneig om net vas te kyk in die fisiese seer, die bloed en die marteling en die lyding, die houe en die slaane wat uitgedeel word. En ons vergeet om 'n bietjie stil te staan by die emosionele sy. En hierdie emosionele sy was ook maar vir Jesus 'n rollercoaster rit, want die gespot en die vernedering was vir hom ook te veel. Want onthou, Jesus was volkome mens en het ook al die emosies beleef, net soos wat ek en jy emosies beleef. Hy was nie immuun teen die spot van die mense rondom hom nie. En net soos wat dit my en jou aanraak en seer maak, so het dit ook vir Jesus seer gemaak. Plaas jouself vir 'n oomblik in Jesus se skoene. Hoe sou jy gevoel het as 'n klomp soldate kamakama voor jou kom buig het en jou kom aanbid het as die koning, maar jou eintlik gespot het? As hulle jou spottenderwys gegroet het, soos wat jy 'n koning sal groet, vir jou 'n pers kleed aangetrek het en 'n kroon opgesit het om jou as kamakama koning te eer. Hoe sou dit nie vir jou gevoel het as mense wat in die straat verby geloop het, hulle kop geskud het en 'n klomp goed van jou gesê het, jou gespot het en jou gespoeg het nie? Die skrille kontras van 'n paar dae gelede kom skerp na vore. Die intog se lofprysing is verby en Jesus word gespot. Maar die interessante hiervan is dat alles waaroor hulle hom gespot het, wel waar was. Hy is die koning van die Jode, maar ook die koning van die wêreld. Gaan lees gerus jou Bybel en jy sal die feite daarvan daarin aantref. Lees ons Openbaring 14 vers 14, dan word daar gesê hy dra 'n kroon en koninklike klere. Matteus 19 vers 28 bevestig dat hy op die troon sit, dat hy 'n scepter het waarmee hy gaan oordeel. Matteus 26 vers 53 sê dat hy 'n leerskare tot sy beskikking het, die engele van die hemel. En dan ook in Matteus 19 vers 28 staan daar dat alle mag aan hom behoort. Maar nog steeds spot hulle hom daaroor, want hulle glo nie in hom nie. Hulle glo nie dat hy is wie hy sê hy is nie. Nou vir die Joodse Christene waarvoor Markus hier geskryf het, hulle kon dit nie verstaan nie. Want hoekom sou die samelewing die Messias spot? Soms kan ek en jy dit ook nie verstaan nie. Want hoekom reageer Jesus nie op hierdie mense wat hom so onregverdig spot nie? Jesus kon, as hy wou, van die kruis afklim en daai mense wat hom gespot het,
teen die kop gaan klap en hulle verkeerd bewys. Hy kon dit doen. Deur van die kruis af te klim, sou die spotters opgehou het, want hulle sê dit ook in vers 32 wat ons so pas gelees het. Daar staan, kom van die kruis af en ons sal in jou glo. Maar geliefdes, miskien het hulle hom juis gespot deur hom uit te daag om homself te red. Dalk wou hulle weer eens 'n wonderwerk sien. 'N wonderwerk wat Jesus uit hierdie gemors sou uitkry. Maar al kon Jesus homself red, wou hy nie, want hy ly nie vir homself nie. Hy wou sy lewe gee om ander te red. En as hy homself sou red, kon hy ander nie red nie. En terwyl die koning in die oë van die wêreld 'n magtelose bespotting is, oorwin hy die sonde en die dood en bevestig hy sy koningsheerskappy oor lewe en dood. En in alles wat op Jesus se lydingsweg gebeur het, hoe vreemd en ontstellend en vernederend dit oënskynlik was, was God ten alle tye in beheer en het Jesus uit gehoorsaamheid aan sy opdrag die wêreld gered. Geliefdes, maar hierdie spot is nie net beperk tot die Bybelse tyd nie, want vandag nog spot mense met Jesus. Hulle gebruik sy naam ydelik en spot daarmee. Hulle maak 'n bespotting van hom in advertensieveldtogte, soos die van McDonald's. Vandag staan daar baie mense langs die pad en skud hulle die kop oor wat die Bybel sê oor God en oor God se woorde en dit wat hy vir ons kom leer. Was God regtig? Is hy regtig die koning? Kon hy regtig skep? Het hy regtig opgestaan uit die dood uit? Is die maagdelike geboorte die waarheid of nie? Nog steeds vra hulle die vraag en maak hulle bespotting van wie hy is. Jy sal vandag maklik kan raak sien hoe Jesus, selfs na sy oorwinning aan die kruis, steeds gespot word deur mense wat nie in hom glo nie. Of nie in die feit dat hy die koning is nie. Want geliefdes, daar is 'n baie fyn lyn tussen spot en geloof. Jy kan spot met die feite of jy kan die feite glo. Jy kan glo dat hy die koning is of jy kan spot met die feit dat hy die koning is. Maar voordat ons die vingers na die ander wys, ons as Christene kan ook met hom spot. Deur soos die soldate te doen en hom kamakama te dien. Daar is duisende kamakama Christene in die wêreld. Dit is mense wat die een oomblik hulle palmtakke voor Jesus swaai, maar die ander oomblik hom spot. Omdat dit wat hulle sing en dit wat hulle bely nie ooreenstem nie. Hulle lewe stem nie ooreen met hulle dade nie. Trouwens, die aanklag van die wêreld teen Christene is juis dat hulle 'n bespotting van Jesus maak deur in hom te glo en hom te bely, maar nie dit te doen wat hulle bely nie. Hulle lewe stem nie ooreen met dit wat hulle bely nie. En skielik word die mense wat die palmtakke swaai, ook die mense wat hom spot. Die een oomblik vereer hulle hom en aanbid hulle hom en die ander oomblik spot hulle hom deur hulle kamakama lewe. Hy is die koning, maar nie die belangrikste in hulle lewe nie. Geliefdes, Markus kom beeld Jesus se lyding uit wanneer mense hom spot. Maar terselfdertyd herinner Markus ons vanoggend vanuit 'n geloofsoog
om Jesus raak te sien as die ewige koning, die almagtige Here wat met gesag regeer oor alles en oor almal. Jesus is en bly die koning. Maak nie saak hoe die wêreld met hom spot nie. Hy regeer. Hy sit op die troon en aan hom behoort die krag en die mag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Mag ons lewens in ooreenstemming wees met dit wat ons van Jesus glo en bely. Mag die wêreld, jou vriende, jou familie, jou man of jou vrou, selfs jou kinders sien dat dit wat jy glo en bely in ooreenstemming is met dit wat jy sê en doen. Dan sal jou lewe Jesus eer en nie hom tot 'n bespotting maak nie. Mag die wêreld Jesus al meer as koning eer en erken. En mag ons land terugdraai na God toe. En mag hy met gesag regeer oor elkeen van ons se lewens. Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, ons sê vir U dankie vir vandag se teks. Dankie dat ons vanuit 'n ander hoek daarna kon kyk. Partykeer vergeet ons dat Jesus ook volkome mens was en dat hy ook gevoelens gehad het, dat hy dinge beleef het soos wat ons dit beleef. En dat hy opgewonde was toe hy hom vereer het, toe hy op die donkie se rug in Jerusalem ingery het. Maar dat hy ook seer gekry het toe die mense hom begin spot het as koning. Ag Vader, ten spyte van die feit dat dit waar is, het dit wat gebeur het hom ook emosioneel seer gemaak. En Vader, ons besef nie dat dit nie net die ongelowige mense is wat Jesus bespot het en seer gemaak het nie, maar dat ons dit ook partykeer doen. Deur nie te leef wat ons bely nie, deur nie altyd te erken dat Jesus die koning van ons lewe is nie. Deur soms beheer van ons eie lewens terug te neem in plaas van om dit in sy hande te los. Vader, vandag sê ons vir U dat ons jammer is daarvoor. Jammer dat ons ook partykeer die is wat Jesus spot. Jy is as gevolg van ons optrede. Vergewe ons daarvoor en help ons om so te leef dat ons woorde en ons dade ooreenstem, dat dit wat ons bely en glo in ons lewens sigbaar word. Sodat mense sal sien dat hy werklik ons koning en Here is, dat hy werklik regeer en aan die regterhand van God sit en dat hy werklik heers in ons lewens. Vader, help ons ook deur die Heilige Gees dat dit sal waar word in elkeen van ons se lewens. En Jesus Christus, vandag wil ons aan U kom dankie sê. Dankie dat U deur daardie spot gegaan het. Dankie dat U deur die kruis gegaan het. Dankie dat U dit verdra het vir ons. Ons kom eer U en ons kom loof U en ons kom prys U daarvoor. Vader, ons kom bid ook vandag vir die in ons gemeente wat siek is. Vader, dra hulle in hierdie dag. Laat hulle intens bewus wees van U teenwoordigheid. Gee dit vir hulle wat hulle nodig het. Geneesing, krag. Maak hulle sterk. Dankie dat ons hulle vandag aan U kan kom opdra. Ons kom bid vir almal wat op ons land se paaie is in hierdie skoolvakansie en oor hierdie Paasnaweek. Hou hulle asseblief veilig, beskerm hulle en bring hulle veilig terug. Laat almal asseblief besef waaroor Paasfees werklik gaan en aan U die eer gee wat U toekom. U as koning van ons harte, koning van ons wêreld. Ons loof en ons prys en ons eer. Ons bid hierdie dinge nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Geliefdes, dankie dat ek my gedagtes rondom die teks met U kon deel. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag God ons genadig wees en ons seën. Mag hy tot ons redding verskyn, sodat sy dade onder die wêreld heen bekend mag word. Sy reddende krag onder alle nasies. Genade, vrede en liefde word julle toegebid. Amen.
Geliefdes, bly gesond en wees geseend. Totsiens.